Ken 'n man, 'n lorryman. Ek hoor sy hoeter by die plaashek, dan help ek om te laai, lorryman. Lorryman. Deur die draaie en die swaaie, kruis en dwars reg oor die land, ry sy lorry sal die paaie. Hy regeer met ysterhand oor die eindelose vlaktes, oor die verste horison. Hoor ek lorryman se hoeter en wag dat hy moet kom. Ek hou van hom, die lorryman. Sy greep is sterk en eerlik, sy woord is sy woord, lorryman, lorryman. Deur die draaie en die swaaie, kruis en dwars reg oor die land, ry sy lorry sal die paaie. Hy regeer met ysterhand oor die eindelose vlaktes, oor die verste horison. Hoor ek lorryman se hoeter en wag dat hy moet kom. Hy is eensaam, die lorryman, heeltyd op die paaie, verlang na sy mense, lorryman, lorryman. Deur die draaie en die swaaie, kruis en dwars reg oor die land, ry sy lorry al die paaie. Hy beheer met ysterhand oor die eindelose vlaktes, oor die verste horison. Hoor ek lorryman se hoeter en wag dat hy moet kom. Lorryman, lorryman, lorryman. Ons het sopas geluister en gekyk na die musiekvideo van Anton Myburgh se nuutste enkelsnit Lorryman, en hy is nou self hier om met ons te gesels. Anton, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie Pieter, altyd lekker om jou weer te sien. Baie lekker. Of wanneer ek jou sien is hier. En vir die wat wonder, jy weet, dis ook natuurlik Murgpyp. Dis een en dieselfde mens. Ja. Anton Myburgh, Murgpyp. En Frikkie Visgat. En Frikkie Visser. Hoe sal ons nou vir Frikkie? Ek dink Frikkie moet bietjie next time 'n draai kom maak. Ja. En Pieter, jy kom dit vir almal te vertel. Hy is die sanger van daai liedjie Tattoo wat ek geskryf het. Daar sê jy sien. Ja. Die aap is uit die mou, of sal ons sê die tema van vandag is die kat. Die kat is uit. Die kat is uit die boom. Luister, Lorryman, hoekom? Ek meen dis so lekker liedjie. Ek as 'n ou nou vat van 'n tattoo na 'n Frikkie en 'n dit en 'n dat. Lorryman, hier kom jy met so lekker bevredigende sielssang. Ja, jy weet, elke klein seentjie hy wil 'n polisieman wees of hy wil 'n treindrywer wees. Hierdie is nou uit die oogpunt van daai seentjie wat die lorrydrywer ook gewees het. Jy weet, toen ons klein was, die lorries met die lang neus en daai groot trokke en die oom het altyd so sterk gelyk wat hom ry. En maar as jy nou groter word, dan kom jy agter, maar hy ou is nooit by die huis nie, weet jy. Hy mis sy mense. Is dit ook maar hoe jy aanklank gevind het om die liedjie te kan skryf? Want ek meen as kunstenaar was jy ook ver van die huis af, altyd baie op die pad. Ja, Pieter, jy sal weet, ja, nee, dit het nou niks daarmee te doen nie, ja, maar ek meen elke werk het maar sy nadele, jy weet. Hoe gaan dit vir jou in die musiek? Ek meen, obviously het jy nou weer teruggegaan op jou werk in die regs dinge en so aan, maar musiek sal altyd deel wees van 'n ou, nee, Anton. Ja, jy weet, jy kan dit nie los nie, is maar, jy weet, 'n liefde. Op die stadium 'n stokperdjie, so 'n semi-ernstige stokperdjie. So ja, ek is nou maar, seker nou maar, jy weet, van die ouer gardes en so aan. So iemand moet nou nog ou mens musiek maak. Ja man, dis glad nie ou mens musiek nie. Dis net een van daai lekker liedjies. As 'n ou ook nou laat terugkom van 'n show, dan dink ek, gaan die Lorry man nou lekker wees as ek hom moet aansit en hoor. Ja. Luister, nog 'n ander stokperdjie is die golf. Hoe gaan dit met die golf? Man, al hoe beter. Pieter, gesukkel in die begin. Ek slaan daarom nou die bal raak, jy weet. Maar ek sukkel, hulle het blykbaar 'n bal wat nie in die water gaan nie. Ek soek hom, ja. Ek soek ook daai bal. Ja, en dan is daar een wat nie in die rof ingaan nie. So, dis moeilike balle, maar ek sal hulle kry. Maar voordat ons nou daai balle uit die rof of uit die water uit moet speel, wanneer is hierdie liedjie van jou beskikbaar? Hy kom die 20ste uit. Dis oor 'n paar dae. Dan is hy nou op al daai platforms, né? Lekker Vrydag. Ja, Spotify en al. En al daai goeders. Kyk net, hierdie ou man sit hier so en praat van al die dinge wat hy ook al van gehoor het. Maar al die terme, jy weet, ja. So ons sien uit daarna om jou volgende CD saam met jou. Anton, baie dankie vir die vinnige inloop. Ons kan plate maak. En ons kan plate ook maak. Ja. Plate en kassette, die plate en kassette is eerskomende Vrydag beskikbaar. Lorry man van Anton Myburgh, dankie my ou vriend en blessings dankie, vir jou. Pieter, dankie. Ons wag nog steeds vir 'n tattoo weergawe 2. Ja. Dis dan al vir vandag, maar ons is môreoggend weer terug met 'n lekker verrassing vir jou. So sorg jy dat jy saam met ons kuier vroegoggend op Goeiemôre Good Morning, 6uur klokslag. Lekker dag.